Goeiemôre julle almal. Ek is meneer Demas. Ek is 'n onderwyser aan die Hoërskool Benedina Heights in Kryfontein en vandag gaan ek verantwoordelik wees vir die aanbieding van lewenswetenskappe. Dit is ons 10de les in hierdie reeks en saam met my het ek 3 leerders van ons skool. Hulle is onder andere Faith. Dan het ons vir Estelle en dan het ons ook vir Shannon. Hulle 3 gaan vandag hierdie lesie saam met ons meemaak. Ons laai net gou ons lesie op. Reg so, kan julle hom sien? Reg so, ons lesie vandag handel oor die uit-Afrika-hipotese. Nou wanneer ons praat oor die uit-Afrika-hipotese, kom die vraag natuurlijk onmiddellik by ons op, wat bedoel ons as ons dan nou praat van die uit-Afrika-hypothese? Nou, julle moet in gedagte hou, ons het nou die afgelopen tyd gepraat oor die evolusie van organismes en toe het ons later gepraat oor die evolusie van die mens en ons het ook gepraat oor al die bewyse wat die wetenskaplikes aanvoer oor waarom ons vandag aanvaar dat evolusie wel plaasvind. En ons is nou ons het by 'n punt gekom waar ons gesien het al die bewyse wat die wetenskaplikes aanvoer oor die evolusie van die mens. Ons het gekyk na dit wat gekry was, die fossiele en wat gebruik was om dit te bewys. En vandag kom ons om te sê dat daar word nou aan algemeen aanvaar dat die mens eerste uit Afrika uit geëvolueer het. So wat gebruik ons dan nou om dit te kan bevestig? So kom ons kyk, wat beteken hierdie uit-Afrika-hypothese? Dit sê vir ons, dat alle moderne mense, met ander woorde wat val onder hierdie Homo sapiens species, alle moderne mense het in Afrika ontstaan, en uit Afrika uit het hulle dan na alle dele reg oor die wêreld toe versprei, en wetenskaplikes beweer dat dit ongeveer so 200.000 jaar gelede het die eerste moderne mens of die moderne vorm van die mens 200.000 jaar gelede begin ontwikkel het. En as ons verder na die geskiedenis kyk, dan sien ons dat so ongeveer 60.000 jaar gelede het hierdie moderne mens begin om te migreer na verskillende dele van die wêreld toe. En eerstens het het begin daar by Europa en Asië toe, en daarvan af het het verder versprei na die rest van die wêreld. En die wetenskaplikes voer aan, dat hierdie moderne mens het mettertyd alle ander lewende wesens, of kom ons sê, voorsate van hierdie spesifieke, van die homo species, het hulle toe mettertyd heeltemal vervang. So die uit-Afrika-hypothese sê vir ons, dat alle moderne mense, soos wat ons dit nou reg oor die wêreld kry, het oorspronklik in Afrika begin. Nou, is daar enige bewyse wat die wetenskaplikes gebruik om dit aan te voer? Kom ons kyk. Die eerste bewyse wat die wetenskaplikes aanvoer, is die fossielbewyse. Nou, ons het verskeie fossiele bestudeer, ons het na verskeie voorbeelde van fossiele wat gekry is, het ons na gekyk. En as ons nou spesifiek na hierdie fossiele kyk, onthou die Ardipithecus het ons gesê verwys na die heel eerste vorm van organismes wat tweevoetig was. So die fossiele van hierdie Ardipithecus is baie belangrik om op te merk dat die enigste plek in die wêreld waar hierdie Ardipithecus fossiele gevind was, is in Afrika. En dit spesifiek verwys na die Skeervallei, Ethiopië en in Suid-Afrika. So hierdie is 'n baie belangrike bewys vir ons dat die mens of die oorspronklike mens in Afrika begin het as gevolg van dit. Die tweede bewys wat die wetenskaplikes aanvoer is dat die fossiele van die Australopithecus is ook slegs in Afrika gevind. Weereens in die Skeervallei in Ethiopië en in Suid-Afrika. En hier het ons 'n hele reeks van verskeie voorbeelde. Ons het byvoorbeeld die voorbeeld van die Australopithecus afarensis, die fossiel van Lucy,
wat dui daarop dat dit ongeveer, hierdie organismes het ongeveer 3,2 miljoen jaar geleden die aarde bewoon. En dan was er ook die Laetoli voetsporen wat gevind is. Hierdie voetsporen dui op organismes wat ongeveer 3,7 miljoen jaar geleden geleef het. En die feit dat hierdie voetsporen daar voorkom, is een van die bewijzen wat aandui vir die tweevoetigheid van die organisme en wat die wetenskaplikes daarvoor gebruik om hierdie voetsporen te bestuderen, het hulle gesien dat die groot toon is heeltemal in lijn met die ander tone, in teenstelling met die van die apen wat nie vorentoe is nie, maar na die kant toe wys. So met ander woorde, hierdie Australopithecus species fossiele is slechts in Afrika gevind. Nog voorbeelde van Australopithecus, as ons kyk na die Australopithecus africanus, daar is op die drie bekendste fossiele wat ons het, is die voorbeeld van die tahoenkind. Hierdie fossiel is een fossiel van een driejarige kind met een volledige skedel, en hierdie fossiel dui aan dat hierdie organismes ongeveer 2,5 miljoen jaar geleden geleef het. En dan het ons die voorbeeld van mevrouw Ples, hierdie fossiel dui aan dat hierdie organismes 2 miljoen jaar geleden geleef het, en hierdie is die volledigste skedel van die Australopithecus africanus wat ooit in Suid-Afrika gevind was. En dan het ons laastens die fossiel van Littlefoot, wat ongeveer so 2,2 tot 3,3 miljoen jaar geleden bestaan het. So as ons nou mooi kyk, die Australopithecus fossiele, die enigste plek waar hierdie fossiele gevind was, was in Afrika. So dit dui daarop vir ons, omdat hierdie fossiele van die oudste fossiele is, wat die voorsate van mense voorafgaan, kan ons dus op grond daarvan sê, dat Afrika moet dus die oorsprong wees, waar die moderne mens aanvankelijk ontwikkel het. Dan as ons verder gaan, die fossiele van die Homo habilis is die Homo species, volg op die Australopithecus species. So as ons kyk, die Homo habilis species, fossiele, is ook slechts in Afrika gevind. En dan die oudste fossiele, nou dit sê al klaar vir jou, dat dit dui vir ons op die organismes wat die langste geleef het. Die oudste fossiele van die Homo erectus is ook in Afrika gevind. En dan die oudste fossiele van die Homo sapiens is ook in Afrika gevind. Nou met al hierdie fossielbewyse, sê die wetenskaplikes op grond daarvan, dui dit vir ons dat die moderne mens soos het vandag bestaan, se voorouers moes dus in Afrika begin het. Ons volgende bewys is, wat die wetenskaplikes aanvoer, is genetiese bewyse wat hulle gebruik. Nou wanneer ons praat van genetiese bewyse, dan praat ons van die DNS. So die mitochondriale DNS word dan gebruik. Nou mitochondriale DNS word geërf van die vroulike lyn af, met ander woorde slechts van vroue af. Net om dit kortliks te verduidelik. Ons weet dat wanneer een spermsel een eiersel binnendring, dan is het slechts die kop van die spermsel wat die eiersel binnendring. Met ander woorde, die rest van die spermsel wat die ander dele soos die mitochondrium en die ander organelle bevat, dring dus nie die eiersel binnen nie. En daarom sal die mitochondriale DNA wat in die sigoot voorkom, slechts die mitochondriale DNS van die vrou wees. En dit is waarom ons aandui dat die mitochondriale DNS word slechts van die vroulike lyn van mense af oorgeërf. So, wat die wetenskaplikes dan nou doen is, hulle ontleed hierdie mutasies wat plaasvind op die mitochondriale DNS. En die mutasies wat plaasvind op hierdie mitochondriale DNS toon daarop dat die oudste vroulike voorouer in Afrika geleef was. En tweedens dui dit ook daarop dat alle mense van hierdie vroulike voorouer afgestam het. En dan weet ons dan ook dat die Y-kromosoom is die kromosoom wat net by mans voorkom. Vrouens het nie 'n Y-kromosoom nie. Met ander woorde, die tweede bewys, genetiese bewyse wat wetenskaplikes dan ook gebruik, hulle gebruik
die Y-chromosoom wat die mannelijke voorouers aandui om te toon dat alle voorzaten van die moderne mens aanvankelijk in Afrika geleef het. Nou kom ons kyk na, hoe wys die genetica wat ons nou van gepraat het, hoe wys dit waar die moderne mens of die Homo sapiens ontstaan het? Ek het reeds genoem dat ons praat van variasie, mutaties. Nou, wanneer dan variasies, met ander woorde verskille, in die mutaties van die DNS, die mitochondriale DNS, voorkom, dan gee die wetenskaplikes daar die variasies een spesifieke naam, hulle noem dit merkers. Nou, wat hulle dan doen is, hulle kyk dan, ontleed dan hierdie merkers wat teenwoordig is in die mitochondriale DNS, en die wat die meeste merkers het, dui dus daarop dat dit die oudste organisme sal wees. En die wat natuurlijk dan die minste merkers sal het, sal dan die jongste wees. So, wat die genetici ontdek het is dat hulle die merkers nou wereldwijd van alle mense reg oor die wereld, het hulle hierdie merkers van, met mitochondriale DNS het hulle ontleed. En hulle het vastgestel dat die mense wat inheems is in Afrika, so al die inheemse Afrikane, hulle het die grootste hoeveelheid verskillende merkers van alle mense reg oor die wereld. En dit is so te sê, meer as dubbel van enige ander groep in die rest van die wereld. So hierdie groot aantal variasies kom dus van organismes wat vir 'n baie lang tyd moet bestaan. En daarom word dit dan op gebruik as 'n bewys dat mense in Afrika die oudste mense moet wees, of die oudste afstammeling van die Homo sapiens moet wees. Nou, hier het ons 'n kladogram wat amper soos dieselfde soos 'n filogenetiese stamboom is. Hierdie kladogram dui die volgende dinge vir ons aan. As ons hierdie kladogram bestudeer, dan sien ons 200.000 jaar gelede het die mitochondriale Eva, dit is die naam wat gegee word aan die oudste vrouwelike voorouer. Nou kyk ons na die tyd, as ons na vandag kyk, en ons vergelyk nou die merkers wat teenwoordig is in die inheemse Afrikane teenoor die nie-inheemse Afrikane, dan vind ons dat die meeste merkers kom in die inheemse Afrikane voor in teenstelling met die van die nie-inheemse Afrikane. So, hierdie diagram dui dus vir ons aan dat die oorspronklike gemeenskaplike voorouer van die Homo sapiens ongeveer 200.000 jaar gelede bestaan het, en dit is hierdie mitochondriale Eva wat ons van praat. Dan wys dit ook vir ons dat die San en al die ander inheemse mense in Afrika het die grootste aantal mitochondriale merkers. En vanselfsprekend op grond van ons vorige bespreking dui dit daarop dus vir ons dat hierdie organismes die oudste bevolkings op die aarde moet wees. En dan die laaste ding hier, nie alle inheemse bevolkings is afkomstig nie, so van hulle het heel moontlik maar op ander plekke ontstaan, of maar ons gaan nie op hierdie stadium daar in detail ingaan nie. Nou vraag ons die volgende vraag, wanneer het die moderne mens dan nou gemigreer? As die wetenskaplik is, of as ons dan nou beweer dat hierdie organismes in Afrika 200.000 jaar begin ontwikkel het, so wanneer het hierdie organismes dan nou begin om na ander dele van die wêreld te migreer? Nou wanneer ons hierdie kaart bestudeer wat ons hier het, dan sien ons dat ons weer die mitochondriale DNA se merkers kan gebruik, want dit dui vir ons die patroon aan, en dit dui vir ons min of meer wanneer hierdie organismes begin migreer het. So met ander woorde, weer eens word die mitochondriale DNA se merkers bestudeer, en op grond daarvan die hoeveelheid merkers wat by hierdie verskillende bevolkings voorkom, gee dus vir ons 'n aanduiding van hoe oud daardie bevolkings behoort te wees. Nou, alle merkers van in die nie-Afrikane wys dat hulle ongeveer so 60.000 jaar gelede uit Afrika uit moes begin migreer het, as ons kyk hier na die pijltjies. So van die onderpunt, die suidpunt af, het hierdie
Afrikanen begin om te migreren opwaarts naar die noordekant toe. En die merkers toon daarop dat dit ongeveer zo'n 60.000 jaar geleden begin gebeur het. Die route was dan naar die ooste toe geweest, naar die Midden-Ooste, en toe het het daar vanaf naar Europa en naar Azië toe verspreid, Eurasie soos ons dit noem. So, naar Eurasie toe was het omtrent zo'n 40.000 jaar geleden, en naar die Amerika's toe nou, het het ongeveer zo'n 20.000 jaar geleden het hierdie mens beginne, of die Homo sapiens beginne om te migreer. En hoe verder jy van Afrika af beweeg, met ander woorde, as ons hier so kyk, hoe verder ons beweeg, daar het ons 50.000, daar het ons 40.000, en hoe verder ons van Afrika af beweeg, hoe minder word die verskil in die merkers, wat dan eindelijk vir ons aantoon, dat hierdie organismes, en nou ons het vroeger gesê, hoe minder merkers daar is, hoe jonger is daar die specifieke bevolkings. So hierdie merkers duid dus vir ons duidelik aan, dat die vroegste voorouers van die huidige Homo sapiens in Afrika moes ontstaan het. Wat die wetenskaplikes dan ook gebruik is, hulle gebruik ook kulturele bewyse. Nou, kulturele bewyse verwys na artefakte, met ander woorde, watter type gereedskap was gebruik, watter eetgerei, watter kunswerke, en al hierdie artefakte wat gevind was, word dan ook gebruik. Nou, as ons kyk daarna, dan vind ons dat die oudste, of die meest primitieve artefakte, word in Afrika gevind. So, weer eens is dit vir ons 'n aanduiding, dat hierdie organismes in Afrika moes ontstaan het. Dan word daar ook archeologiese bewyse aangevoer. Nou, een moontlike hypothese oor die moderne Homo sapiens is dat die groep van die Homo heidelbergensis 200.000 jaar gelede geïsoleerd geraak het en hulle het hierdie Homo heidelbergensis volgens die wetenskap het langs die suidkus van Suid-Afrika gewoon. So wat gebeur het met hulle was, dat hierdie groep was toe deur hoë berge en deur die Karoo was hulle heeltemal afgesny van die binneland. En omdat hulle afgesny was van die binneland, was hulle nou nie meer in staat om so goed te kon jag nie, aangesien daar baie minder diere hier by die kusgebied was. So wat nou gebeur het is, hulle moes toe oorskakel of aanpas en hulle het toe begin om een dieet van seekos te volg. En die bewyse daarvan is die groot verskeidenheid van skilpe wat oral langs die suidkus gevind was. Die gevolg daarvan was dat, omdat hulle nou meer op seekos gekonsentreer het, die seekosse bevat baie meer proteïene en dit bevat ook meer omega-3 olies. En hierdie omega-3 olies is baie belangrik of essentieel in die groei en ontwikkeling van die brein. So dit kon moontlik daartoe bygedraad dat hierdie groepse breine baie meer ontwikkel het en wat dan uiteindelik daartoe gelei het dat hulle meer intelligent was en ontwikkel het in hierdie moderne Homo sapiens. So, dit is dan al die bewyse wat huidiglik deur wetenskaplikes aangevoer word as 'n bevestiging dat die huidige of die moderne mens aanvanklik heel eerste in Afrika ontstaan het. Goed, wat ons nou gaan doen is, ons gaan so 'n bietjie kyk na, wat is die moontlike type vraag wat ons vir hierdie afdeling kan kry? So een van die eerste vraag wat hulle vir ons kan vra is, wat is mitochondriale DNS? Nou, kom ek vraag vir Vyf, ons het nou so vinnig daar oor gegaan, maar kan jy vir ons herroep, wat bedoel ons as ons praat van mitochondriale DNS? Vyf? Okay, goed, so wat ons bedoel... As die DNS wat... Sê maar weer? Ek denk as die... Sorry, kan... Wat
in jou mitochondriën is, waardeer jou ouer gegee, jou moederlijke ouer gegee word, want jou, het kan nie van jou ouer gegee word, as ek het nou reg sê. Oké, heeltemal. Goed, so wat ons sê is, luister mooi, die mitochondriale DNS, is die DNS wat in jou mitochondriëms in voorkom. So onthou, as ons kyk na die struktuur van die sel, die sel het 'n selkern, dan het hy ander organelle wat insluit die mitochondrium en die ER en al hierdie ander strukture. So die DNS wat binnen in die mitochondrium voorkom, word mitochondriale DNS genoem. Oké, okay? Baie dankie. Die volgende vraagie wat ons hier so het, kom ons vraag vir Estel. Estel, ons het gepraat van mitochondriale DNS wat oorgedra word. Hoe word mitochondriale DNS deur verskillende generasies oorgedra? Mitochondriale DNS word vanaf die moeder oorgedra, meneer, na die kind toe. Okay, so heeltemal korrek. So die mitochondriale DNS word slegs deur die ma oorgedra. En as daar een van julle kom ek gooi dit oop wat vir ons kan sê hoekom dit so is. Hoekom word dit net van die ma af oorgedra na die nageslag toe? Meneer, van is slegs die kop van die spermsel wat die eiersel binnendring. Dat is hoekom, meneer. Ja, maar oh goed, dis heeltemal korrek. So wat sê dit vir ons as dit net die kop is wat die spermsel binnendring? Ag, die eiersel, jammer. Ja, meneer. Wat dan gebeur is, jy is heeltemal reg, so kom ons kyk net. As dit net die kop is wat die eiersel binnendring, dan beteken dit al die ander organelle wat deel is van die spermsel, dring dus nie die eiersel binnen nie. So dis belangrik dat ons dit verstaan. So die eiersel is dis dan, so onthou nou, die mitochondriums kom binnen in die eiersel voor, mitochondriums kom binnen in die spermsel voor. Maar die agterste deel van die spermsel dring nie die eiersel binnen nie. So die spermsel se mitochondria sal dus nie die eiersel binnendring nie. En dis net die eiersel se mitochondria wat dan deel vorm van die sigoot nadat die spermsel dit bevrug het. Maak dit sin? Okay, goed, kom ons gaan aan. Nou ons volgende vraagie is, kom ons vra vir Shannon, wie is die mitochondriale Eva wat ons hiervan praat? Shannon? Meneer, ek dink dat is die organismes wat eerste bestaan het. Okay, baie dankie. Ons gaan baie spesifiek wees daar so, nee. Ons gaan sê, sy is die vrou waarvan dan alle hedendaagse mense afgestam het. Met ander woorde, dis die heel eerste vrou volgens die wetenskaplikes wat bestaan het en waarvan af alle ander generasies ontstaan het. Goed, sy het heel aan die begin gelewe en ons gaan so met die vraagie oorslaan en wat is die wetenskaplike basis dat daar werklik 'n Eva bestaan het? So as ons daarna kyk, die wetenskaplike basis is dat met die genetiese opsporing van die mitochondriale DNA wat die wetenskaplikes dit het hulle in staat gestel om te kan bewys dat daar wel 'n mitochondriale Eva of 'n voorouer bestaan het, 'n vroulike voorouer bestaan het. Goed, so dan het ons nog 'n paar ander vragies hierso wat ons vinnig gaan deurgaan. Wanneer het die moderne Homo sapiens Suid-Afrika gemigreer? Ons het dit vroeër genoem. Ons het gesê dat dit ongeveer, is daar iemand wat vir ons kan onthou? 5, kan jy onthou? Hoe het ons gesê, wanneer het die moderne mens Homo sapiens Suid-Afrika uitgemigreer? En wat was hulle se roete? Meneer, is het 2.3 jaar gelede? Nee, onthou ons het gesê, onthou Homo sapiens het omtrent 200.000 jaar gelede begin ontwikkel, net 200.000 jaar gelede. So, ons sê, volgens die merkers wat die wetenskaplikes bestudeer het, het hulle gesê dat omtrent so 60.000 jaar gelede, onthou ons het gesê, 60.000 jaar gelede, het die eerste mense beginne migreer uit Afrika uit, nee? En ons het gesê, dat het hier van die suidelike punt af, as ons vinnig teruggaan na die kaart toe,
En nou, ons het gesê, hier so kyk na die getalle, ons het gesê, hier by die suidpunt van Afrika, het hulle begin, en hierdie migrasie was dus noordwaarts gewees. En omtrent so 60.000 jaar gelede, het hulle toe begin migreer na Europa en Asië toe. Reg? En dan het ons gesê, omtrent so 20.000 jaar gelede, het hulle begin migreer na die Amerikas toe. Reg? So, dit is dan wat die wetenskaplikes vir ons daar voorstel. Kom ons kyk na nog so een of twee vragies voordat ons aangaan. In die hypothese uit, van die uit Afrika, het die moderne mense uit Afrika beweeg en die wêreld bevolk. Verduidelik hoe die lot van die ander menslike bevolkings wat reeds in daardie streke woonagtig was, verander het. Identifiseer een voorbeeld. Oké, goed, ons gaan nie nou vir julle spesifiek dit vra nie, maar kom ons vra net, Estelle, hoe dink jy, soos wat hierdie mense nou uit Afrika uitgemigreer het na die ander werelddele toe, die bevolkings wat reeds daar bestaan het, hoe dink jy, hoe het hulle daar die mense wat al reeds daar was beïnvloed? Of wat was die mense se lot toe hierdie meer moderne organisme die gebiede begin binnendring? Meneer, ek dank die moderne mense het die invloed op hulle gehad. Hulle het met beter tegnologie gegaan na die lande toe en so het dat die mense ook beïnvloed wat daar gebly het. Oké, okay. Jy het amper mooi reg daarso. As net onthou daardie tyd was daar nog niks van tegnologie gepraat nie, maar as jy nou praat van tegnologie, dan sou ons sê hulle jy's eintlik in terme, jy's eintlik redelik reg in die sin dat hulle 'n beter ontwikkelde brein gehad, nê? So ons praat nou hier nie van tegnologie nie, maar ons kan sê hulle het beter gereedskap dus gehad. So omdat hulle beter, luister mooi, omdat hulle beter gereedskap gehad het, was hulle dus meer suksesvol om te jag. En hulle kon dus beter meeding, en hierdie ander menslike bevolkings kon dus nie baie goed meeding saam met hulle nie, en dit is waarom hierdie mense vir hulle dus uitoorle het. Goed, ons het dan gekom aan die einde van ons les vir vandag. Ons het vandag klaargemaak met evolusie, en ons gaan ons volgende les gaan ons fokus op menslike voortplanting. En ons gaan begin met ons eerste les, sal ons begin met die manlike en die vroulike voortplantingsstelsels. Baie dankie dat julle saam met ons was. Ons sien julle volgende keer.